reeks en ek gaan dit weer noem, ek het dit al genoem, dit is my moeilik om te sê hoe lank een reeks gaan wees, en meestal van die tyd weet ek nie, ons gaan een reeks bedien tot ek in hom is nie. Okay, as ek hier is, dan voel ek, dit is iets wat nou moet bedien word, en dan gaan ons nou, en ek het begin bedien oor wat moet op die tafel wees in een Christenhuis. In die eerste week het ek gepraat oor die Koninkryk, dat ons moet meer met ons kinders praat oor die Koninkryk van God. As dit een moeilike concept is vir jou as een volwassen mens, die Koninkryk van God, moet jy weet hoe moeilik is dit vir kind. En as jy dit nie kan verduidelik nie, dan moet jy jouself upskill in dit, en met die Here praat oor die Koninkryk, en vir die Gees van God vra om die Koninkryk aan jou te openbaar, dieper in die woord van die Here gaan, staan op die woord van God, staan dan net op Psalm 25 vers 14, wat sê, The Lord reveals the secrets to those who fear Him. Dit sê, Vader, ek kom met admiration na u toe, ek kom met die afwachting, ek kom met die sagte hart na u toe, openbaar die Koninkryk aan my, wys my Here. Laat ek dit aan my kind kan verduidelik op 'n eenvoudige, makkelike manier. Die disippels verstaan ook nie die Koninkryk nie. En Jesus gaan na die vergelykings toe. En hy sê, die Koninkryk soos 'n koring, soos hierdie saaitjie, hy moet in die grond val, hy moet doodgaan, dat hy kan groei, dat daar iets niets kan opstaan. Wat beteken, die saad moet sy wil verloor, dat daar iets niets kan groei, dat daar oes kan kom. Die Koninkryk van God werk soos dit. Die tweede week het Deborah bedien oor die Heilige Gees. En dit is mooi hoe die Here goeders aan mekaar sit. Ek weet baie keer as mens na 'n hele maand se preek luister, dan dink mens, jy's maar hierdie is vooruit beplan, dit is glad nie. Ek sou tot gisteraand bedien het net oor gebed, en toe ek begin skryf oor gebed, toe besef ek maar, ons moet nog nie oor gebed praat nie. Want ek het besluit in my hart, dis waar ek gepraat, en ek het gegaan, en toe ek naderhand toe besef ek, okay, ek het nou heeltemal te veel goed geskryf, voor ek by gebed kom. En die ding wat die Here op my hart gelê het was, breek die woord stadig saam jou gesin oop. Dis iets wat op die tafel moet wees in ons huise. Die kind die aand in die bed sit, moet nie net 'n vinnige storie wees, wat ons vir hulle lees, so dat hulle kan gaan slaap nie. Dit moet ook nie 'n tegniek wees om hulle aan die slaap te kry nie. My pa het so 'n storie vertel as ons klein was, dan as ons gaan slaap is, hy begin met jakkels en wolf, en dan begin hy altyd met een dag, een dag, vertel hem so, dan gaan hy, die een dag is 6 minute lang, en dan, een dag, okay. Lê langs jou kind, in die begin, oké, okay. Die woord van God moet ons rein maak, nie aan die slaap maak nie. Moet ons wakker maak. Moet ons laat opstaan. En as die bed 'n struikelblok is, doen dit in die sitkamertafel. Okay. Iets wat in ons huise moet gebeur is, die woord van die Here moet oopgebreek word in ons huise. Die voorreg om die evangelie aan ons kinders te verduidelik, en die voorreg om die woord van die Here aan ons kinders te verduidelik, mag nie weggegee word nie. En dis iets wat aan ons boerevolk weggegee word, altyd. Jy stuur jou kind skool toe en jy hoop daar's 'n juffrou of 'n meneer wat die ziel van die Here op sy lewe het om jou kind te vertel van Jesus. Jy hoop tog net jou kind by die kinderkerk kom, is die tannie daar en sy verduidelik met 'n vreeslose hart die woord van die Here. Die kinders praat vandag oor die Heilige Gees, verwag vra. Okay. Want wanneer is ons te jong om te doen te kry met die Heilige Gees, of wanneer is ons te oud? So hulle praat vandag oor die Heilige Gees in die kinderkerk. Die 3 tot 6 jariges praat oor Noag. Kom by die huis en wees reg om vrae te antwoord en deur te werk met dit. Pas op vir as jy besig om te bid en jou kind stap in die vertrek en om vir hom te sê, gaan uit, die groot mense is besig om te praat. Kan nie gebeur nie. Sê vir hom, kom sit, ons praat met ons pa. Ons pa. So ek gaan ons deur 'n stuk skrif vat om dit vir ons deel te maak van hoe lyk dit om die woord oop te breek in ons huise. 1 Tessalonisense 5 16 tot 22 en ek gaan bedien tot by vers 18 vandag. Volgende week van 19 af tot by 22. 1 Tessalonisense 5 16 sê rejoice always 17 pray without ceasing 18 in everything give thanks for this is the will of God in Christ Jesus for you. 19
Do not quench the spirit. Ons gaan volgende week begin met dit. 20. Do not despise prophecies. 21. Test all things. Hold fast to what is good. Tieners, love die skrif. Toets als. Maar hulle ken nie vers 22 wat sê, abstain from evil. Hulle ken dit nie. Afrikaans, wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie. 20, moenie profeseë geringskat nie, maar toets dit alles. 21, behou wat goed is. 22, en bly weg van alles wat sleg is. Hoe lewe ons hier in God se opdrag en sy orde? Ons gaan begin by vers 16. Wees altyd bly. Kom op 'n plek waar jy die skrif oopbreek. Less is more wanneer dit kom by die koninkryk van God. Minder is beter. Gaan liewer te diep as wyd. Wat beteken, gaan dieper in 'n woord van die Here as wyd. Wees altyd bly. Hoekom is dit God se opdrag? Dat ons bly moet wees in alle situasies, alle omstandighede. En hier kom 'n verduideliking. Jesus en Lazarus. Gaan ons vat na 'n stuk Johannes 11, 14 tot 15. Ken die verhaal, Jesus is op pad met sy disippels na Lazarus toe. Op pad daartoe stop hy eers om mense gesond te maak. Maar die boodskap is uit dat Lazarus is baie siek, Jesus moet kom. Vers 14, then Jesus said to them plainly, hulle hoor toe dat Lazarus dood is, en die disciples is nou omgekrap, want hulle sê, jy het geweet hierdie ou is siek. Maar jy is besig om te poer langs die pad. Jy is besig om te, jy hoor, jou vriend Lazarus is siek, en nou staan ander mense, Jesus, wat jy nie eens ken nie, en jy stop langs die pad. And then Jesus said to them plainly, Lazarus is dead, and I am glad. Hy sê, it's for your sake that I was not there. That you may believe, nevertheless, let us go to him. Nou denk die disciples, wel, dis nou te laat. Hoor mooi, hy sê, Lazarus is dead, and I am glad. Nou denk ons, wacht hier, ons verstaan X nie. Wees altyd bly. Jou kind kom by die huis, en hy sê vir jou, iemand het my pouse met die vuis op die neus geslaan. Jy sit aan die tafel en jy sê vir hom, ek weet, and I am glad. dit maak nie vir ons sin nie. Dit maak nie vir ons sin nie, want hoekom dit nie vir ons sin maak nie, want die vlees van Andrei en die oë van Andrei kyk nog steeds deur 'n spieël wat eintlik amper toegewasem is, wat vaag is om deur te sien. Ons sien nie die groter prent van as God sê, wees altyd bly in alle omstandighede, wees altyd bly. Ons sien nie die volle prent nie. Ons vergeet baie keer dat die Here vir my en vir Mariete en vir Frans ewe lief is. Ons vergeet dit. En ons vergeet baie keer dat die Here met my en Mariete, met hom Frans en met Jamie, 'n pad van heiligmaking stap. En baie keer om by een uit te kom, sit hy 'n scenario op om daai persoon na deel te kry. Nou hoor mooi wat ek nie sê nie. Ek sê nie dat slegte goed wat gebeur word deur hulle opgesit om mense lesse te leer nie. Glad nie. Maar daar is 'n skrif Romeine 8:28 wat sê dat alles sal ten goede meewerk vir die wat die Here liefhet. En dit ten goede meewerk verstaan ons nie nou nie want ons kyk nog in die spieël, maar wanneer ons aan die ander kant kom, dan verstaan ons dit. Give thanks always, in tye van goed en sleg. Want elke situasie wat vir ons onmoontlik lyk, wat vir ons voel of dit plainweg net nie kan gebeur nie, of daar letterlik net nie 'n uitkoms is uit hierdie nie, is vir die Here geleentheid om verhoog te kan word. Okay. Mense het wonderwerke nodig, en mense sien wonderwerke wanneer daar gemors is, anders sien ons nie wonderwerke nie. Wonderwerke kom omdat iets slegs gebeur het. Voorsiening kom omdat jy honger was. Voorsiening kom nie omdat daar was. Voorsiening kom omdat jy need gehad het. En toe jy need het, toe roep jy uit na jou vader en jy gaan en jou pa kom. Nie een van ons stap
in jou kind se kamer in die aand en jy sê net ek besef jy is ontsettend bang en dan lê jou kind op sy bed en hy sê moet ek bang wees? Nee. Want as jou kind nie roep nie, dan vertrou jy, hy is reg. Hy is in vrede. Hy doen wat hy moet doen. Hy slaap. Hy vertrou. Maar wanneer ons lê en jou kind begin roep in die aand en jy kan hoor in sy stem dat hierdie is 'n klaaglied, nê? Nee? Is 'n murmurering. Dan gaan jy met 'n ander gemoed na hom toe. Of jy kan hoor hierdie kind roep uit vrees uit and then you rush to him. En jy ontmoet hom en jy bring vrede vir hom. Dis wat gebeur. So Jesus kyk na 'n situasie en hy sê daar's 'n uitroep van mense naby aan Lazarus. Die gees binne in die mense naby aan Lazarus. Hulle is besig om op te staan in rebellie teen God want hulle ken die Here nie. So die Here kyk na die totale prent en hy weet Lazarus is siek. Hy sê ek is op pad daartoe, maar die genesing van Lazarus moenie wees vir Lazarus, dit moet gewees vir almal wat daar is. Want die koninkryk van God moet kom bo ons fisiese goeders, want onthou het ek gesê daar is 'n koninkryk. Dis nie Andre se gesondheid en binne dit is die koninkryk van die Here en dis die koninkryk van God en ek het 'n rol binne in dit en die binne in die moet die koninkryk verheerlik, nie my verheerlik nie. Konstant. Hoor hoe eindig Jesus se stelling dat hy sê hy is bly dat Lazarus dood is. Vers 43, Johannes 11, 43 tot 45. Now when he had said these things, he cried out with a loud voice, Lazarus, come forth. And he who had died came out bound hand and foot. And his face was wrapped with a cloth. And Jesus said to them, loose him and let him go. And many of the Jews who came to Mary that day and had seen that thing started to believe in Jesus. En Jesus het omgedraai en hy loop en hy gaan aan. En ek dink hulle vra, "Het jy gesien Lazarus lewe?" En hy sê, "Het jy gesien, daar's ouens gered." Dit dra meer gewig. Daar's ouens gered. Hoekom? Want Lazarus was reg met my. Wees altyd bly. As jy kind by die huis kom, dat partykeer iets slegs gebeur, pas op om dadelik op die water klim en te beklei. Want die Here is dalk besig om 'n maatjie te red. En jou kind is in daai toneel. Jy weet nie wat nie. En ons bekleierry. Jy sien, as Jesus opgedaag het toe Lazarus net siek was, dan sou hulle gesê het, hy is dalk net 'n goeie dokter. Of Lazarus was klaar op die herstelpad. Niemand sou tot redding gekom het nie. Maar is een ding vir 'n sieke om gesond te word, maar vragies vir 'n dooie om op te staan. En as dit al 4 dae lank was, en hulle vra wat stink, so en hulle sê dis Lazarus, wat al uit is. Always be glad, want jou slegte tyd kan dalk vir iemand anders 'n oop deur in die koninkryk maak. Julle sien, ons wil konstant hê mense moet gered word net hier, maar daar's baie mense wat nie hier gaan kom nie. Baie kinders gaan net by vasdra bly en hulle gaan nie hier kom nie, want hulle ouers wil nie kerk toe kom nie. Maar my kind is daar en ek moet my kind leer dat die skrif sê, nie pappa en mamma, die skrif sê, always be glad, always rejoice. In goeie tye Lohan en in slegte tye. By werk hoes, always rejoice. Wanneer 'n ou op jou skree, hy sê always rejoice. Want jy weet nie, daai uitlaat van daai ou, hy gaan dalk op 'n tyd kom wat sy woorde klaar is en dan jy die laaste sê, om vir hom te sê, ek weet jy is kwaad, maar ek vergewe jou, forget you lief. En dis waar die Here kom, en hy kom in. En hy begin 'n hart sny en daar kom verandering. Die tweede vers, bid sonder ophou. Ek het maandag aand 'n stuk van dit gedeel by die manne aand. Verduidelik vir ons kinders wat beteken bid sonder ophou. Want wat is die eerste ding wat jy vir iemand sê wat onvolwasse is in die gees? Ek moet gaan werk, ou, ek kan nie heeldag bid nie. Bid sonder ophou. Handelinge 12:1 tot 17. Ek gaan net lees tot by 1 tot 5 en ek sal net vir julle vertel van die res. En omtrent daardie tyd het die koning Herodes sy hand geslaan aan sommiges uit die gemeente om hulle kwaad aan te doen. En hy het Jakobus, die broer van Johannes, met die swaard omgebring. En toe hy sien dat die Jode welgelukvallig was, dat hulle dit geniet het, het hy verder ook vir Petrus in hegtenis geneem. En dit was in die dae van die ongesuurde brode. Vers 4. Toe hy hom dan gegryp het, het hy hom in die gevangenis gesit en oorgegee aan 4 wagte, elkeen van die 4 soldate, om hom te bewaak en die bedoeling om hom na die Paasfees voor die volk te bring. So Petrus dan in die gevangenis wat bewaar word, maar daar het 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan. Aanhoudende gebed. Daar het 'n konstante gebed deur die gemeente vir Petrus opgegaan. As jy hierso sit vanmôre
dann will ich jou bemoedig, dat als jy in een geestelike tronk val, die tronk is jy dalk in, maar die gemeente is nie. En dit is moeilik vir jou om dalk in jou kop te dink dat ek hier kan uitkom. As ons vermarnis vat en ons sit vermarnis in die tronk, en hy is geboeid tussen twee manne, en daar's vier groepe manne om hom op te pas in die tronk, en jy is binnen in die selle, jy is nie net in die veld nie, dan lyk die kans vir jou om uit te kom maar klein. Dan staan daar maar, deur die kerk, was daar constante gebed gemaakt. En as jy die hele stuk gaan lees, dan staan daar, toe Petrus uitkom, toe gaan hy na die huis toe, waar hulle bid. En die meisie wat hoor, dat dit is Petrus, maak nie oopie, sy kan nie glo wat gebeur nie, want dis wat ons Christene doen. Ons bid so vir Johan om uit die situasie uit te kom, en as Johan my bel, en hy sê, is uit die situasie, dan hardloop ek weg. Wat? Dan hardloop ons weg. Ons kan nie glo wat ons hoor nie. Want ons bid sonder geloof baie keer. Dis wat ons doen. Ons bid sonder geloof baie keer. Ons bid, en wanneer dit gebeur, dan kan ons dit self nie glo nie. En iemand sê vir jou, dis een amazing testimony, dan wil jy amper vir hulle sê, ek wens ek was deel van dit. Jy het dit beleef. Gebed wat deur die gemeente gemaak word. Nou, daar is twee goeders wat weer eens in ons boerevolk, trots hou jy in die tronk. Hoor mooi. Want as Petrus daar was en hy soos, ja, ek wil nou nie, jy sê julle weet, anders die kerk, die ouderling is allemaal besig. Ek het daarom nou nie vir Ian hulle stuur ek op 'n moeilike plek nie. Hy het ook sy eie dinge. Petrus is in die tronk. Ons broer Des sit vast in Zimbabwe. Ons ouderlinge, Johan en Diana, het vastgesit in Mali. Hulle het vastgesit daar. Selfde story. En hulle het vir ons gestuur. Julle moet vir ons bid, want ons moet hier uit. Ons moet uit. Ons moet terugkom by ons mense. Nou, dit was my mooi by die bildkonferensie praat hulle en hulle sê dat die duivel weet wat mense is die 5 minuut, 2 minuut, 1 minuut gebed mense. Hy sê dit, baie keer dan bid ons maar en dan sê ons, ach Heere, help toch net vir hom Leslie. Hy sê en dan sê die Bybel, ach hou maar net vast, ons weet ander bid net vir 2 minuut en dan gee op en hy sê, ach ek dink die Heere het 'n ander plan met Leslie. Kom ons laat hom nou maar net doen wat hy wil. Daar staan die prayed without ceasing. Wanneer hou ons op bid vir mense? Ons het dinsdag aan ons leefgroep, toe sê ek vir hulle, as jy op die leefgroep chat, as jy die voorreg het om op die leefgroep chat te sê, bid vir my, dan moet jy vir ons wraggies laat weet as ons moet ophou bid. Want dit frustreer vir my. As ek iemand message en sê, ek bid nog vir hierdie, dan sê hulle, nee, ons het lank al besluit, ons wil nie meer 'n kind hê nie. Wat? Hoekom? Bid vir my vir ander werk, ek bid, ek het lank al ander werk, ek bid, ek sê, wel jy is op pad na nog 'n nuwe werk toe. Want jy verstaan nie. Die rede hoekom ons dit doen, want ons vat gebed ligtelik, is wat ons doen. As jy vir iemand sê, ek bid vir jou, dan moet jy vir hom bid. En daai moet jy vir jou laat weet as jy moet ophou. Hier is ouens in die gemeente hier, wat ek voor bid, al vir 2 jaar. En as my ekoperier op my horlosie afgaan, dan vat ek 'n screenshot en stuur ek van en sê, ek wil jou herinner, ek bid nog steeds vir jou. Moet nie ouens se tyd mors, deur gebed 'n speletjie te maak. Ons moet vir ons kinders sê, ons moet leer om te bid. Papa en mama, dis nie ons wat bid nie, kinders van God bid. Dis nie 'n groot mens ding nie, dis kinders van die Here wat bid. Ons moet hulle leer, dat dit is kommunikasie, en wanneer daar iets gebeur, en ons sê vir ons kinders bid, geef hulle terugvoer, vertel hulle, dit was so mooi gisteraand, toe die krag af is, ons krag was af, en eventueel toe die krag aangaan, toe is ons op baie krag toe, en plof iets in ons yskas, al gaan die yskas, maar hoe ander hulle in die bed, en hy sê, papa het nou net gebid vir die krag, niks, dis ons gebid het verminder, was nie meer yskas nie, Ek wil ons gemeente weer herinner aan Lorraine. Ons het Lorraine laat staan. Lorraine het nog steeds kanker. Ek het gevra om met Lorraine se naam op jou yskas skryf. Lorraine is in ons gemeente. Sy is deel van hierdie vlok. Lorraine het nog steeds kanker. Pray without ceasing. Moenie moeg word nie. As jy vandag by die huis kom en haar naam sê op jou yskas nie, gaan skryf Lorraine. Jy hoef nie 'n foto van haar te hê nie, hoef nie te weet waar sy werk of wat sy doen nie. Die Here weet. Sit op en sê, Here, al wat ek moet weet, is hierdie vrou is deel van ons gemeente. En as ek by die yskas kom en ek maak hom oop, wil ek sê, Here, ons dink aan Lorraine, Here. Ons bid dat U vir Lorraine gaan uitbring.
Nie 'n gebed van comfort nie. Ag Here, comfort asseblief vir Lorraine in die moeilike tyd nie. Vader, ons bid Vader dat die kanker uittrek. Wat sê Jesus vir die ouens? Hy sê julle moet so bid om te sê: As jy geloof het soos 'n mosterdsaadjie, dan sal jy vir daai berg voor jou sê: Tel jou op wortel en al, boom, wortel en al wat jy gaan en werp jou in die see. Wanneer Lorraine se naam daar sien, bid en sê Vader, ons bid dat hierdie kanker wortel en al sy uittrek en werp dit in die see. Vader, ons bid dat U die kanker wortel en al gaan uittrek en werp dit in die see. Dis wat Jesus vir ons gesê het. As die vyand in jou huis inkom, dan maak ons dit nie vir hom gemaklik en sê vir hom, ag, laat ek net die lig vir jou aansit, want daar is nimmer dit is so vrek moeilik vir jou om te steel want daar is nie krag nie, maar in geval. Laat ek net die lig vir jou aansit en dan kyk jy vir staan rustig wat jy kan vat en net 'n val oor my kinders Legos of goed. Maar ons doen dit met sulke goeders. En dan, na 3 weke, 2 weke of dalk, 'n aand wat ons vir Lorraine bid, dan sê ons, ja, die Here het definitief 'n ander plan. Carol Crossman, lei Rymse gemeente. Ek en Marita, Debra en Mariet was by die Apostolic Passion. Haar man bied 'n sessie aan. Wat sy naam Andrew. En hy getuig en hy sê, hy was vir 20 jaar amper bedlend. 20 jaar. Hy sien elke aand 'n bid Carol en sê, Here genees vir Andrew. 20 jaar. En daai dag is hy op die verhoog en hy spring rond en hy hop en hy sê, jy kan nie glo nie en die Here kom na 20 jaar. Hy sê, but persistent prayer. Hy sê, hy het besluit, ons gaan aanhou tot Andrew sê, awesome. Ons gaan nie ons gebed draai en sê, ag Here, kom ons verkort nou net die tydperk van Andrew nie. Kom ons fight. Tot hy sy awesome uitplaas. Die vraag is, hoekom bid ons nie? Romeine 7:15 skryf Paulus die volgende, 15, hy sê, I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. But I do what I hate to do. Klink of Paulus die mekaar is in ons stuk. Hy sê, I do not understand what I do. Ek sê, yes, ek wil vir die ouens bid. Hy sê, en as ek my week kry, dan kyk ek net TV. Hy sê, but I hate what I do. Nou, ons is mens. En omdat ons mens is, is ons kop konstant besig met klomp goeters. Nou, daar is iets wat ek beleef baie keer by ons, is dat ons is vrygemaak van die wet, en ons lewe in genade, en ons lewe in vryheid. Maar omdat ons vry is van die wet, is ons so bang baie keer om enigszins 'n ritme van iets in te sit, dat ons teruggaan van die wet, en laat ons net niks doen nie. Nou doen ons net niks nie. Jy is so bang vir 'n patroon, jy stel elke aand jou wekker, laat jy op 'n ander oggend opstaan, want ons jy moet net nie weer terugval onder die wet nie. Ek het 'n spesifieke tyd wat ek moet gaan bid vir goed. Ket. En as ek nie 'n spesifieke tyd en 'n plek vasmaak nie, dan doen ek dit nie. Ek wil, maar ek doen nie. As jy in ons huis kom en jou naam is nie op my gebedsbord nie, wil ek vir jou sê die kans dat ek vir jou bid deur die week is baie klein. Ek wil, maar ek doen nie. Want dit is nie neergeskryf nie. Want dit is nie op 'n plek nie. Ek moet myself stop in die gang as ek verby die gebedsbord loop om na die bord te kyk en te sê, Here, hierdie en hierdie en hierdie en hierdie ouens. Kom ons gaan aan. Pray without ceasing. Moet ek elke keer daar stop en moet ek elke keer nagmaal uithaal in 'n glasie, verstaan nagmaal gebruik en 'n broodjie eet vir hulle? Nee. Pray without ceasing. Hou net aan as ek by die bord verbyloop net as Here ek bid vir Ian. Nee, ek bid vir Ian. Here ek bid vir Ian. Bid vir Ian. Die Here raak nie moeg dat ons met hom praat oor sy eie kinders nie. Het jy al gesien hoe lekker is dit vir 'n ouma as jy met haar praat oor haar klein kinders? My maat, jy begin, dan is die foon uit en dan is dit foto's. En hulle hou daarvan. Die Here voel so oor ons. Pieter het laasweek 'n môre gesê, toe sê die Here is ernstig oor ons. Hy wil hê ons moet met hom praat oor sy kinders. Kom ons begin net bid. Wil julle dit net vra? Nie filosofeer oor gebed nie. Begin net. Kry net as jy hier uitstap vandag vir jou net 'n tyd wat jy sê, Here, ek gaan net hierdie tyd gaan ek bid. Niemand iemand praat oor gebed nie. Dis baie keer lekker om mense saam te kry om te bid, maar as jy nie 'n duidelike lyn trek nie, al wat ons doen is ons vertel deur wat eintlik in die week gebeur het. Of van, Jesus, jy sal nie glo nie, lank terug, toe ek by 'n kamp en toe bid ons deur die nag. Maar ons is nou hier om te bid, nou bid ons nie, praat ons van tye toe ons gebid het. Moenie 'n gebedskomitee stig nie, asseblief. Dis ons hou van komitees, en 'n klein raad, en ons skryf ons 'n badge en 'n foto en 'n liedjie of iets.
Ek sê wel, ek was al deel van die groep, bel mense my by ouer, dan sê hulle toe ek daar was, hulle wil by die skool kom bid, hulle het 'n WhatsApp groepie gemaak, en hulle noem hulle self die volgende, en hulle wil hierdie doen, dan sê ek soos, as julle hierdie voorlê aan die beerlag om en almal, dan gaan hulle 10-10 sê nee, dit is te kompleks, dit is 'n movement wat opstaan, daag net op, en kom bid net op die terrein, daag, stop net jou kar by Spar, stap in, en bid vir die skool, en as hulle vra wat doen jy, dan sê net, kom net saam, kom met saam, kom ons bid net. Ons maak gebed ontsettend complicated. Ontsettend complicated. Pas op dat jy nie tydens gebed goed reveal van ander mense nie. Pas op vir dit. Ag Here, ek bid toch so vir Andre en vir Mariette wat besig is om te skei. Almal se oë oop. Wat? Ja Here. Daai ene swanger, moet asseblief nie vir iemand sê daai ene swanger, Here, asseblief help daai met hulle swangerskap, Here. Moenie mense se goeie reveal terwyl ons bid nie. Kry 'n tyd en 'n plek en gaan. Is dit. Kry 'n bord. Hoekom is 'n bord of goeders wat jy kan sien belangrik? Want die mense hier binne. Ek het 2 weke terug dit gedeel. Elke aand as ons my kind as 'n verlaander in die bed sien, dan sê kom ons bid vir 'n maatjie. Dan sê hy, "Hoekom moet ons familie altyd vir almal bid?" Dan sê ek, wil jy net ons moet vir jouself bid? Ja. Sê ek soos, wat se maatjie? Dan draai jy so om in die bed. Dan lê ek kyk aan die ander kant toe. Dan sê ek, Here, ek bid vir Jonathan, en ek bid maar net vir name, dan sê ek, ek het nie eens 'n maatjie wat Jonathan is, en dan sê ek, ons sal sien. Nee, ek gaan nou, maatjie, wat Jonathan gaan wees, 10-1. Jy wil nie vir my sê nie, so ek bid hulle in. Kry tyd en go. Vers 17. Verduidelik vir jou kinders wat beteken pray without ceasing. Pray without ceasing. Maak dit vir jou familie normaal dat jou kind ook 'n plek het op die gebedsbord wat hy ietsie kan skryf. En as hy begin en hy wil bid vir sy action figure, laat hy net begin. Laat hy net begin. Ons maak gebeds op. Nee, jy kan nie bid vir die hondjie nie. Nee, ons bid nie vir die hondjie. Nee. Nou as jou kind is alles wat vir hom belangrik is, sê sy pa net, jy mag nie bid vir dit nie. Jy moet bid vir daai tannie in die kerk, maar ek wil nie vir haar bid nie. Nee. Kom ons cultivate net 'n culture van gebed in ons gemeente. As dit 'n selgroep aand is, kry die kinders by die selgroep as ons bid. Moet hulle nie aan 'n kamer hou nie. Roep hulle net in. Pas op dat het vir ons kinders vreemd is as 'n pa en 'n ma bid in die kamer. Jy lag gesien hoe skarrele kind as jy besig is om aan te trek en hulle kom in die kamer. Weet nie waar om te gaan nie. Okay. Pas op dat het so is as 'n kind inkom, jy is besig om nagmaal te gebruik, hè, en jou vrou. En hy soos, ons mag nie hierdie sien nie, kom ons gaan uit, kom. Pas op vir dit. Ja, ons maak die Bybelse goed vir die ouens vreemd, hoor. Vers 18, give thanks. In everything give thanks. For this is the will of God in Christ Jesus for you. Jy's op pad see toe die vakansie, oor 2 of 3 weke, hulle gaan Pieter Maritzburg se pas deur, hulle werk daar so, hulle staan 10 kilometer tou met het agtertrokke. Jou kinders sit met koeldrank in die kar en chips, elkeen op 'n iPad, en hulle moan en murmureer want ons staan stil. Give thanks in everything. Leer hulle om te sê, kom ons sê dankbaar, kom ons wees dankbaar dat ons is op pad see toe. Ons sit in 'n kar met 'n aircon. Ons het kos in ons kar en ons het petrol. Give thanks in everything. Om dankbaar te wees, wat sê ons vir ons kinders van dat hulle klein is? As jy by daai tannie en daai oom gaan kuier, dan sê jy, "Môre oom, môre tannie. Dankie oom, dankie tannie." As jy vir koeldrank gee, "Dankie oom, dankie tannie." Ons moet hulle leer om dankbaar te wees. En dan dink ons met die Here, dit kom net natuurlik. Nie net vir ons kinders, nie vir ons. Konrad het vanoggend dit gesê. As ek in die oggend opstaan en ek so ek dankbaarheid in my lewe moes gekweek het, dalk was van julle deel van daai groep. Dit was 'n paar jaar terug, maar die Here het op my hart gelê om vir 100 dae 'n 100,000 celebration te hou in my lewe. Want ek het gesukkel om dankbaar te wees vir goeders. En ek het gevoel die Here sê ek moet vir 100 dae elke dag 'n foto neem van iets waarvoor ek dankbaar is vir mense stuur. Het julle idee hoe moeilik is dit om 100 goed te kry waarvoor jy reg dankbaar is? In die begin dink jy, nee man, ek het baie goeders.
En dan begin jy, dan besef jy maar, jy is eintlik vat ek maar net alles vir granted. As ek in die oggend opstaar en hy stort, spoeg nie soos 'n slang nie. Daar kom water uit, hy maak nie so pch, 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 pch. Dan sê ek, Here, dankie vir hierdie water, Here. Dankie, Here, vir warm water. Dankie, Here, vir u liefde. En dankie vir die voorreg, Here, dat ek in 'n huis vanmôre kon wakker word, Here. Dankie vir dit. Ek het eendag 'n droom op universiteit en ek word wakker in die droom. En toe ek wakker word in die droom, toe lê ek op 'n vloer in 'n pikswart vertrek. En is vreemd, ek sien letterlik my ouers op 'n afstand af en ek het vir Marita gesien ons het uitgegaan op 'n afstand af. Ek sien 'n paar goed vaag. En ek het lank gewonder oor wat die droom is. En na 'n lang ruk, toe die Here vir my het openbaar en hy sê die droom was 'n weerspieëling dat jy gaan wakker word en jy sal net hê waarvoor jy dankbaar is. Ek word wakker op 'n vloer sonder 'n bed, sonder water, sonder 'n tandeborsel. Daar's nie kos nie, daar's nie 'n kas nie. Daar's nie teëls in my huis nie, want ons moun oor hierdie ou teëls. En hierdie kas. Cultivate 'n ding van dankbaarheid binne in jou kinders se lewens. Cultivate 'n ding van dankbaarheid. Vat jou kind deur sy speelgoed en sê, as die skrif sê dat ons moet dankbaar wees in alles, kom ons gaan deur die speelgoed. Vir wat is jy nie meer dankbaar nie? Hierdie en hierdie. Kom ons gee dit vir iemand wat dankbaar gaan wees vir dit. Nee, ek wil dit hou. Jy het nou net gesê, jy is nie meer dankbaar vir hierdie 10 babies nie. Kom ons stuur die babies na iemand toe wat gaan dankbaar wees. Give thanks. Hoe kan ons altyd dankbaar lewe? In everything give thanks. Want ons lewe in 'n tyd met sekerheid. Nou, ek wil hierdie met julle deel. Hoekom kan ons in ons geestelike lewe altyd dankbaar wees? Want ons lewe in 'n tyd met sekerheid. Nou, dit klink dalk vir jou vreemd as jy dink ek noem dat ons lewe in 'n tyd met sekerheid in Suid-Afrika. Maar dit wat ons hier sien, gaan verbygaan. Dit wat ons hier beleef, gaan verbygaan. Die disippels het gewonder, wanneer gebeur die? Hoe werk daai? Wanneer sien ons hierdie? Wie sit waar in die hemel? Dis die gesprekke wat die disippels gehad het. Ek sê vir julle, ons dink altyd die disippels was hierdie ouens wat net, hulle het regop geloop en hulle het net heeltyd agter Jesus gesing, heilig, heilig, heilig is die Here. En dit is wat hulle gedoen het. Hulle het nie. Die disippels druk arm en hulle praat en hulle sê, en Jesus vra waar praat jy? Hulle sê, ons wonder wie sit langs jou in die hemel. Dis waar hulle praat. En Jesus is soos, waarmee is julle besig? Hulle was mense soos ons. Hulle het dieselfde vraag as wat ons konstant het oor die regering nou, het die disippels gevra. Handelinge 1, 6 tot 8. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra, Here, is hierdie nou die tyd dat hierdie koninkryk van Israel weer gaan oprig, dat hierdie Romeinse volk gaan omgooi? Konstant wat ons vra, Here, wanneer gaan u hierdie land draai? Here, wanneer gaan u regering, Here, wanneer gaan u die regering uithaal? Dis wat die disippels vra. Here, hulle is absoluut evil. Die Romeinse volk is absoluut evil. Jesus, jy het gekom, jy het gesê, jy bring 'n nuwe koninkryk. Wanneer gebeur hierdie nou? Want ons is nou besig om moeg te raak vir die Romeinse ouens wat op ons is. Vers 7. Hy het hulle geantwoord. Dit is nie vir julle om 'n tyd en omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Wees bemoedig. En ek dink hulle het na mekaar toe gedraai en sê, ek dink nie hy hoor wat ons sê nie. Ons sê die regering is korrup en hy sê julle almal sal krag ontvang. Here, wat moet ons die krag doen? Hy sê julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea, Samaria tot in die uithoeke van die wêreld. Sien, die Here gaan hierdie regering nie omgooi nie. Hy gaan nie. As jy nog steeds lewe op 'n plek dat jy dink dat die Here gaan Suid-Afrika se regering omgooi, dan sit jy hoop op 'n prins. Want die volgende ou wat oorvat, is ook 'n mens. Is ook 'n mens. En as jy hoop op 'n prins sit, jy gaan teleurgestel word. Ons koninkryk wat die Here in ons gevestig het, die koninkryk wat die Here vir ons bepaal het, maak dat ons met sekerheid kan lewe, dat ons weet hoe eindig hierdie storie. En hoe weet ons eindig hierdie storie? Want daar was 'n dag toe die Here jou hart gesny het. Kom as jy lekker maar opkom. Die Here jou hart gesny het en hy het jou lewe verander. En ek weet dat die oomblik wat ek my oë toemaak, ek het so groot sekerheid van dit, dat as ek my oë toemaak, dat ek in die hemel in gaan stap. Ek weet dit, dat ek weet, en daarom kan ek lewe op 'n plek, waar ek kan sê, you can always give thanks, want ons weet hoe hierdie eindig. Beteken dit dat ons nie frustrasie gaan hê nie, ons gaan frustrasies hê.
Maar ek wil jou herinner aan dit, dat ons lewe in die tyd met die uitstorting van die gees, dat daar waar korrupsie is, beteken, daar is korrupsie, want daar is nog duister. Hoor gou. Oor wat val jou in jou huis en wanneer? Jy val oor goed wat rondstaan in 'n huis, 10 teen in die aand se donker is, wat jy kan nie sien nie. Die antwoord is om die lig aan te kry, wat beteken, dat we need to give thanks to the Father that we can be part of His kingdom. That His light is within us. En dat ons nou kan wandel in duister in, hoor mooi, nie saam met duister nie, in duister in, want soos lig in duister in kom, druk dit weg. En dit maak 'n verskil. En dit maak iets anders te oop, so dat ander wat daar is, nie oor dieselfde ding hoef te val nie. Ek wil julle bemoedig vanmôre met hierdie. Wanneer ons die woord oopdeel, oopbreek, moet nie net 'n versie lees nie. En as jy kind vra wat beteken dit, dan sê jy soos ek het nie nou tyd om hierdie vir jou te verduidelik nie, kom ons praat môre oor dit. Want môre het jy vergeet. As jou kind vra, wat beteken dit? Papa, wat beteken dit mamma? Of vir jouself vra, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus. Dis die wil van die Here dat ons met dankbaarheid moet lewe, want dit is wat ons anders te maak. Hoor gou, die ouens staan in Johannes 8 en die prostituut lê op die vloer. En die wil van die Vader is dat ons moet dankbaarheid toon. Teenoor wat? Teenoor die vrou wat daar lê. Hoor gou hoekom? Because she was caught in a sin. En as ons nou liefde ingooi in hierdie hoop, gaan daai vrou verander. Maar die stelsel van die wêreld tel klippe op en jy's by 'n braai en jy gaan huis toe en jy's so kwaad oor wat jy hoor van die regering. Jy's so kwaad oor wat jy hoor wat aangaan by jou werk. Jy's so kwaad oor wat jy hoor wat aangaan by hierdie koninkryk. Dat jy vergeet dat ons is geroep vir 'n volgende koninkryk en hierdie vrou wat daar gevang is, hoor mooi. 'n Vrou, daai vrou wat gevang was in prostitusie, was nie sleg nie. Sy het net opgetree binne in die koninkryk waar binne in sy was. Ouens, ons moet nie op 'n plek lewe waar ons vra, hoe kan iemand moor, hoe kan iemand verkrag, hoe kan nie? Ons moet vra, hoekom moor ek nie? Want daar was 'n dag toe Jesus in my lewe ingestap het. En toe hy in my lewe ingestap het, toe groei die Heilige Gees se vrugte binne my. Daai vrug se naam is selfbeheersing. En Jesus gaan sit by die vrou. En hy sê, julle verstaan nie. Dat hierdie vrou het net gedoen wat binne in sy goed was. Die koninkryk van duister. Sy het gewandel binne in dit. Maar ek gaan haar vandag, Kolossense 1 vers 13, I'm going to call her out of the kingdom of darkness. Vandag kom sy uit. En hy sê vir haar, die lyn in die sand is getrek, dis klaar. Hy sê, gaan sondig jy nie weer nie. En sy bly net afkyk en sy vra vir Jesus, waar is die ouens met die klippe? En hy sê, ek het nie agtergekom, hulle loop nie. Want wanneer ons ons oog gefokus hou op die koninkryk van God, dan begin ons die goed hier nie meer sien nie. Ons begin die goed hier nie meer sien nie. Hoorgou, as jy, ek het dit so rukterig gedeel, ons het in ons vorige huis gebly, en ons straat het die krag nie, ons het kleuterskool oorkant ons, en die vrou in die kleuterskool post op die groep, kan iemand asseblief ons warm water bring, want die babiekies se warm water vir die melk is klaar, en 'n ander ou post, ons almal het ons eie probleme. En ek dink by myself, Here, hoe het ons hier gekom? Hoe het ons, as jy dalk hier sit vanmôre net, was jy, kom ons bid na die tyd, ek jammer. Maar hoe het ons hier gekom? Jesus hang in die kruis. Hy hang in die kruis. En hy het nog steeds compassion. Want dis die verskil tussen iemand wat compassion het en iemand wat compassion is. En as die Gees van God binne in jou is, en Krishna gaan dood, en die Gees lewe binne Krishna, then compassion is alive within her. Dis waar jy sê, ek het nie krag by my huis nie. Maar weet jy wat, kom ek kook maar 'n ketel vir die buurvrou langs my, want ek weet sy het nie 'n gasstoof nie. Kom ek doen dit maar. Kom ek stap maar die extra myl, verstaan. Kom ek help tog met, verstaan, die kleuterskool oorkant my, wat nie krag het nou nie. Kom ons wees anderste, dat ons op 'n plek kan kom wat ons sê, we are living a life that is always giving thanks. Ons gee altyd die eer vir die Here en sê dankie, Here. Dankie, Here. As jy jou gedagtes begin verander en jy ry verby iemand wat 'n papwiel het,
En jou lewe is daar, dat jy sê, dat Here, dalk kan ek hierdie ou se wiel reg maak, maar dalk kry hy u vandag. Dalk kry hy meer as 'n nuwe wiel. As jy daar begin lewe, dan verander die Here jou. As jy in Pick n Pay se tou staan, en dit vat lank in Pick n Pay se tou. Moenie frustreerd wees nie. Maak my net verstaan, jou tyd vas aan die koninkryk, en sê, Here, terwyl ek nou hier is, wat sien ons? Wat sien ons? Hoekom? Want die Gees lewe binne in jou. Johannes 14. Hy sê dat wanneer ek kom, dan sal ons huis maak hier binne. Here, wat sien ons? En dalk sê die Here vir jou, die vrou by die til se man slaan haar. Ons dink die Here wys nie die goed vir ons nie. Hy doen konstant. hy doen konstant. Ons weet net nie lekker hoe om dit te verstaan nie. Dis maar so bietjie soos as jy getroud is in die begin. Jou vrou ry in die voorste kar, jy in die agterste kar, en sy probeer vir jou goed in die spieël verduidelik, jy verstaan mekaar nie lekker nie. Maar na 10 jaar dan verstaan jy wat sy verduidelik. As jy leer om te luister na die Gees, dan jy leer om te verstaan wat hy sê. En dan raak jou 15 minute in Pick n Pay se tou, raak fruitful. Want iemand sit dalk in 'n kerk en sê, jy sal nie glo nie, dit was my eerste dag by Pick n Pay. En ek het gewerk by die til en ek is so frustreerd, want al van vanoggend af skree ryk mense op my. En is ongeskik met my, en hier kom hierdie een ou aan. En hy sê net vir my, weet jy, die Here het vir my gesê, hy sien jou raak. En die storie met jou man, die Here weet van dit. En hier verstaan verander jy iemand se lewe. Want jy het die tyd uitgekoop. Verstaan julle hoe die koninkryk die aarde infiltreer? Hoe kom ons binne in dit in? Volgende week gaan ek bedien oor Do Not Quench the Spirit. Daar's klomp ouens wat in ons gemeente is wat die Heilige Gees uitdoof. Ons beheer die Gees. Ons kan nie die Gees beheer nie. So volgende week bietjie bedien oor dit. So ek sluit af, wees altyd dankbaar. Want as jy die Heilige Gees ontvang het, weet jy hoe en waar hierdie storie eindig. Eindig voor die troon van die Here. En die begeerte van my hart is dat elkeen van ons, die oomblik as ons oë toemaak, en ons staan voor die pearly gates, wat Openbaring van praat, that we would hear the chanting on the other side, wat hulle skree, heilig, heilig, jy hoor dit, heilig, heilig is die Here, kan jy dit dink, en jy voel die aarde bewe, as jy Jesaja gaan lees, Jesaja 6, of Jesaja 8, dan staan daar, en toe hulle die engele hoor, skree heilig, is die tempel gevul met rook, en die tempelposte is begin skud, want al die ligjoene engele wat skree, heilig is die Here, en jy staan daar buite, en jy weet, I'm about to enter, ek is op pad in, en dan gaan ek saam skree, ek beloof jou, as jy in die hemel inkom, nee, dit gaan vir jou wonderlik wees, om dalk jou oupa, of jou pa, of jou man, of iemand dalk te soek daar binnen, maar jy gaan net hulle rug sien, jy gaan nie hulle gesigte sien nie, want daar is net een, en as jy inkom, gaan jy hol om voor by hom te kan kom. En soos jy hardloop, gaan jy voel jou bene word lam, en jy begin skree, heilig is jy Here, heilig Here, jy is heilig. As ons wil hê, mense moet dit beleef, dan moet ons gehoorsaam wees, as jou kar se in 'n lang tou staan, of as jy verby iemand ry met 'n papwiel, as jy wil hê, mense moet dit beleef, of as jy lank in die Pick n Pay tou staan, as jy by die skool kom, en jy staan in 'n tou, verstaan by 'n ding, begin vir jouself die vraag, vra Here, wat sien ons? En hoe reageer ek, Here? Wat sien ek, Here? Wat sien ons? Hoekom sien ek heeltyd hierdie ou? Begin met hom praat. Hier sit 'n man wat ek rukter ek en hy het by pleit toe gesit en ek vra toe vir hom, wie is hierdie een ou wat ek saam met jou sien? Hy vra hoekom? Ek sê, want ek sien hom die laaste 2 weke heeltyd in die dorp. Ek het hom nog nooit gesien nie, die laaste 2 weke sien ek hom heeltyd. Die Here het 'n afspraak met daai ou. Ek weet nie hoekom nie. Maar waar ek gaan, dan sal groep mense, dan wys die Here my die ou, dan sê ek soos, hoekom sien ek jou, ek ken jou nie. En dan sit ek in 'n koffiewinkel, dan kom die ou, en dan sê ek soos, Here, hier moet iets moet gebeur. Okay. Gehoorsaamheid, kom ons staan, sluit ons af. Wat hoort in ons huise, is oopbreek van die woord, nie net lees van die woord, nie oopbreek van die woord vir ons vrouens, vir jou man, vir jou kind, rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Vader, dankie Here, dat ons vanmôre kan kom, Here, met 'n afwagting
van dit, Here, wat voor ons lê, wat bepaal word nou, wat U sê, U het gegaan om vir ons plek voor te berei, Here. Here, ek bid dat ons nie so vasgevang raak in daai ding, Vader, dat daar vir my 'n plek voorberei is nie, maar dat ek sal lewe en sê, ek is nog hier, ek weet daar's vir my plek voorberei, but there is more space, I can bring someone, ek kan iemand vertel. Here, ek bid dat ons verby die plek sal kom, dat bekering lê net by iemand wat my bel, en vir my vra, my lewe is in 'n gemors. Die vrou wat gevang was in prostitusie, het nie uitgereik na U toe nie, U het uitgereik na haar toe, Here. Matteus was besig om geld te steel, en U het uitgereik na Matteus toe. Hy het nie uitgereik na U toe nie, Here. Ek bid Vader dat U ons gaan wys hoe, wat en waar, wie is die mense. Geef ons liefde, laat nie veroordeling binne ons leef nie. Dat wanneer ons sien, dat ons kan sê, ek kan nie net langs jou gaan sit nie, maar ek moet met jou praat. Jesus gaan sit nie net by die vrou en hy bly stil nie. Hy praat en hy sê, vandag stop jy. Ek hoef nie vir jou te sê wat jy doen nie, jy weet. Vandag stop jy met dit. Is klaar. Here, ek bid vader dat as hier vanmorgen iemand is wat nie gered is nie, as hier iemand vanmorgen is wat u nie ken nie, bid ek dat vandag die dag sal wees, Here. Ek bid dat vandag die dag sal wees van redding. As hier iemand is wat wonder of hy gered is, bid ek dat vandag die dag van redding sal wees, Here. Dankie, Jesus, vir nuwe bekeerling, Here. As jy hierso is en jy weet nie of jy gered is nie, almal se oë toe, steek op jou hand. As jy wonder, sê wonder, enige iemand. Al met dit gesê, is ek opgewonde dat ons 'n veranderde dorp gaan hê. Want almal wat U is, weet reeds. Vader, ek bid, Here, dat U deur ons gaan vloei en deur ons gaan werk. Ek bid vir aktivering van U liefde in ons lewens, Here. Dankie vir U genade, Here. Dankie vir U genade. As jy die seën van die Here wil ontvang, steek op jou hande, strek dit uit. Vader, dankie dat ek elkeen wat vanmôre hier is, kan bless in U wonderlike naam, Here. Ek bid dat U aangesig oor ons sal skyn, Vader. Ek bid, Vader, dat ons lippe en ons lewens sal getuig, Vader, van U goedheid, Vader. En ek seën hulle met U bonatuurlike energie. Mag U gees binne in ons leef. Mag U gees binne in ons heers, Vader. En mag 'n lied oor ons lewens hierdie week uitgaan wat sê, Our God reigns. Ek seën hulle in U wonderlike naam. Amen. Indien hierdie woord 'n area in jou lewe aangeraak het, waarin ons vir jou tot hulp kan wees, kontak ons gerus op ons webwerf by kruislig.co.za.